Hallo en welkom by Farmspace. Ons is hier by die ontvangs en hanteringsfasiliteit. Nou so sybok haar en bol van OVK. Nou saam met my het ek vir Jacques en ons gaan bietjie met hom gesels oor wat sy rol is, wie hy is en wat hy doen hier by OVK en hoe die dinge hier loop. So kom ek stap deur en dan hoor bietjie van hom hierso by die OVK fasiliteit. Jacques, goeiemôre, hoe gaan dit? Tieners, goeiemôre. Dit gaan goed. Baie dankie met jou. Ja, baie goed, dankie. Jacques, kom ons kop sommer vinnig reguit af deur te begin om te sê wat is jou rol hier by OVK? Tieners, ek is die hoofbestuurder vir vesel vir OVK, met ander woorde ek is in beheer van al die wol en bokhaar, ontvangstes en hantering en bemarking landswyd. Ok, so op die rol wat julle natuurlik binne in die wol en sy bokhaar wat draai speel is enorm, is as mense so kan rondkyk, is groot, is wyd. Die op wat op die vloer doen en hoe julle met die boer werk, wat is dit wat einde van die dag wat julle vir die boer doen en vir die boer aanbied? Tieners, ja, OVK is 'n wolmakelaar en 'n sybokhaar makelaar. Dit beteken maar doodeenvoudig dat ons die produk namens die boer bemark en ons doen dit vir 'n kommissie. So in 'n netedop is dit presies wat ons doen. Hier in Port Elizabeth by hierdie fasiliteit waar ons vandag is, word die wol en die sybokhaar ontvang en dit word hanteer. Is nie werklik verwerking van wol en sybokhaar nie, want wat ons maar doodeenvoudig doen is daar word optiese meting op die produk gedoen om te bepaal wat die spesifikasies van die produk is en dan word dit saamgepers en gestoor hangende die veiling waar 'n koper dit sal koop en daarna verskeep ons daai wol of sybokhaar namens die koper waarna toe hy dit ook al wil stuur. In kort is dit min of meer wat ons hierso doen. So ons hanteer min of meer 13 miljoen kilogram wol per jaar en ongeveer 1 miljoen kilogram sybokhaar per jaar. OVK is die tweede grootste wolmakelaar in Suid-Afrika en op hierdie stadium waarskynlik die tweede grootste sybokhaarmakelaar in Suid-Afrika. Alhoewel veral in die sybokhaarkant is ons besig met rasseskrede vordering te maak en ek dink dis net 'n kwessie van tyd voordat OVK weer sy regmatige plek inneem as die voorste sybokmakelaar ter wêreld. Ek is nogal 'n groot hoeveelheid in sy mond voor wat jy daar kwyt geraak het. Maar as 'n makelaar, julle rol is eintlik soveel meer, want julle speel by een van die dag verteenwoordig julle boer op die vloer, by die verkope, julle hier binne is al groot rol wat julle vir hulle speel in terme van kwaliteitbeheer, terme van terugvoer na die boer toe, oor wat gebeur hierso, wat gebeur op die vloer, wat gebeur met sy kwaliteit, sy standaard, en natuurlik hoe dinge hier gebeur. Die rol in kommunikasie binne in OVK, dit moet seker 'n enorme rol speel wat julle op 'n of ander dag vir die boere deurgee, na die kliënte deurgee en dan in die buitelandse mark. Tieners, ja, dis korrek. OVK se rol is natuurlik om waarde toe te voeg. Dit doen ons deur die dienste ons lewer vir 'n boer of wat nou aan die sybokhaarkant is of aan die wolkant is. Ons ontvang daai vesel, maar van dag 1 af waar ons tegniese veldman betrokke is by 'n boer of by 'n boerdery, is ons hooftaak om waarde toe te voeg met die advies wat ons gee, die hulp wat ons verleen en dieselfde natuurlik hierso by die stoor. So die oomblik wat ons die wol en die bokhaar ontvang, dan is ons absoluut daarop ingestel om daai produk beter te laat uitgaan hier as dit ingekom het. Dit doen ons deur ons ekspertkennis en mense met die vaardighede om dit te kan doen wat ons elke dag in die stoor gebruik. Natuurlik is kommunikasie uiters belangrik. Nie net om vir die boer terugvoer te gee oor wat gebeur met sy vesel vandat hy inkom nie, maar natuurlik ook om te kommunikeer wat gebeur in die mark, wat gebeur in die wêreld, wat gebeur globaal met wol en met bokhaar. En daar's natuurlik geweldig baie faktore wat dit beïnvloed. Maar dis OVK se rol, dis waarvoor ons hier is, om die wêreld kleiner te maak vir die produsent en om dit makliker te maak. Dis waarom jy 'n makelaar gebruik. Daai werk vir jou makliker te maak en om vir jou waarde toe te voeg. En dis absoluut hoe ek die rol van OVK sien in hierdie proses. Goed, Jacques, as ons kyk na die huidige ekonomiese omstandighede in die wêreld, ons het hier 'n lang COVID, ons sit met oorlog, ons het klomp effekte wat die goeders het. Wat gaan aan op die stadium in die wol en bokhaar bedryf? Tieners, ja, natuurlik, COVID het 'n geweldige invloed gehad op die wol en op die sybokhaar bedryf. Op die sybokhaar bedryf het ons daarom oor die afgelope jare uitstekende herstel gesien. Op die oomblik behaal ons uitstekende pryse op die sybokhaar markte. Vroeger vandag was die tweede veiling van hierdie jaar gewees van die sybokhaar en OVK het soos gewoonlik uitstekend gevaar en uitstekende pryse behaal en ons het op die afgelope 6 of 7 veilings het OVK telkens die beste prys van die dag behaal op die veiling en ook normaalweg 'n beter prys gehad as wat die mark gemiddeld was en ek glo dit gaan vandag weer dieselfde wees. So in die sybokhaar kant, jy weet, is ou geweldig optimisties. Ek dink dat hierdie pryse gaan voortduur. Natuurlik het niemand van ons 'n idee wat gaan gebeur met die oorlog in Oekraïne nie, maar daaroor het ons nie beheer nie. Aan die wolkant lyk die prentjie so bietjie anderste.
Wol word tot 'n groot mate, word die prys bepaal deur wat in China gebeur. En op die oomblik sukkel China so 'n bietjie met die Omikron variant van COVID. En die verbruikersvertroue is nog nie heeltemal herstel daar nie. So ek verwag stellig dat as die vertroue in China herstel word, dat ons 'n verbetering in prys sal sien soos wat die jaar vorder. Dan natuurlik het ons op die oomblik 'n geweldige probleem met uitvoer van skeepsvraghouers uit die hawens in Port Elizabeth, wat 'n rimpeleffek het op die mark self. Dit veroorsaak dat kopers nie kontantvloei het nie, want hulle wol wat hulle gekoop het staan op die kaai en kan nie uitgevoer word nie. Hulle kry dus nie geld nie. Dit het daartoe gelei dat die veilingsproses uitgestel is. Met ander woorde, veilings is aangeskuif met 1 week. So al die datums van die veiling sover vir die seisoen is met 1 week aangeskuif. So dit het gebeur as gevolg van die feit dat skeepsvraghouers ophoop in die hawe. Nou terselfdertyd die industrie, as ek sê die industrie, bedoel ek die kopersvereniging Sawamba, tesame met die makelaars besluit dat die kopers veranderde betalingsterme toegestaan sal word, waar hulle gewoonlik op 7 dae betaal is, of moes betaal, kry hulle nou 14 dae om die wol wat hulle koop op die mark of op die veiling te betaal. Daar is terselfdertyd ook besluit dat ook die produsente, die boere, hoef ook eers na 14 dae betaal te word vir die wol wat, vir hulle wol wat verkoop is op die veiling. Nou hier kan ek daarom OVK kliënte die versekering gee dat OVK nie hierdie probleem sal aangee na die boere toe nie. Met ander woorde, ons betaal jou die boer nog steeds op 7 dae soos wat het altyd was. 7 kalenderdae of 5 werksdae. Met ander woorde, OVK dra daai ekstra week se finansiering of se rente wat dan nou die kopers van staal was om betaal te wees. So ek wil dit net baie duidelik maak aan ons produsente. Ons stel julle eerste, ons stel julle belange bo ons eie belang. En van daai rede hou ons aan om u te betaal soos wat dit altyd betaal was. Jacques, dankie. Dit is goed om te weet dat julle so in dieselfde hoek boks as die boere. Jacques, ek gaan vir jou baie dankie vir jou tyd. Ek dink dit is 'n waardevolle inligting wat jy vir ons gee en ek het ongelooflik baie geleer in hierdie tydjie. En dankie vir die voorreg dat ons aan met OVK hierdie wildtoer kon doen. Tieners is net te voorreg. By OVK plaas is ons boere eerste, ons produsente eerste. Julle is vir ons baie werd. Onthou altyd OVK bestaan uit die boere en die produsente uit. OVK het 100% aandeelhouding van boere. Ons het geen eksterne aandeelhouding nie. Ons bestaan hoofsaaklik uit ongeveer 12,000 boere wat aandeelhouders in OVK's. Dis altyd belangrik om te onthou, want dit is jou besigheid. Dit is nie ons besigheid nie. Dit is altyd maklik as jy wat vir jou besluit of jy maak ook self hierdie selfe probleme gaan en dieselfde moeilikheid het as jy. Baie dankie, Jacques. Dis 'n plesier. Dink is tyd vir Marna. Goed, daar het hulle dit. Dis Jacques van OVK en hy is die hoof aan die bestuur van dinge hierso. Maak seker jy kyk of hy het nog video's en hierso byt hulle vandag weer eens bewys. Hulle is man, hulle is 'n koöperasie, hulle is mense, hulle is boere wat aan die einde van die dag aan jou kan staan en aan jou kan staan en mense wat vir jou boks al die pad hierso van Port Elizabeth af. Tot 'n volgende keer. Totsiens.